Ek gaan nou probeer om met hierdie router te werk. So, let's see what happens. Router. Nou moet ek blijkbaar eers so iets doen. Ek gaan so net doen. Here goes. Kijk myself. Echt. Nee, net hierdie ding losgekom nie, maar hierdie ding is ook. Dis 'n bagger op. Okay, ek het maar 2 spanners gehaal want ek het geen idee nie. Kom maar in. Ek probeer. Blijkbaar druk een mens die knopje in, dan met een lok moet dat draaien. Okay. Nog een lok. Als je kan weet dat de kant is vast of de kant los. Oké, daarom kun je het gelijk goed doen. Ik ga nou een ander punt doen. Tussen my en jou, ek het nie idee hoe die ding moet inwees nie. Ek het die eindbreek af om die ding in te druk. Ek dink hy is nou spijt. Okay? Pens. Heb jy gezien? Mijn friekening het losgeskiet. En mijn pens in. So. Anyway, dis 'n mission. Ek weet nie hoe om dit te doen nie. Sukkel. So. Dit was my eindproduk van hierdie hele SARS. Not very well done. Anyway. I think it's a man's job.